Sein Name ist Jan. Mal urguck, wohn in Paris. Jan. Frankreich. Nee. Ja. Sei iets in Frans. Cabernet Sauvignon. Patte Afrikaans. Met Koer, die wereldse eerste en grootste Afrikaanse maatsoek-app. Gratis aflaaibaar op App Store en Google Play. Hy sê hulle drink net brandewijn in die Vrystaat. Parijs. Selfs Peter. Hy is 'n boer.